Ek wil graag vanmorgen met oprechtheid in my hart wil ek vanmorgen sê, dankie pastoor. Ja. Die twee het nou vanmorgen so mooi met hom gepraat en met hom gesê. Maar ek mag as 'n seun, ek mag as 'n seun van hierdie huis vir my geestelike pa sê dankie. Iets spesifieks, as ek iets spesifieks kan sê en kan noem, en ek gee Vader, ons hemelse Vader, Jahwe, al die eer en al die lof daarvoor. Iets spesifieks wat altyd vir my treffend is, uitstaan, dat Dok altyd homself uitgiet, wanneer hy bedoel. En ek dink dit is vir ons as gesin, as familie, in Roepersfontein, absoluut, ons wil jou salueer daarvoor, pastoor. Ek weet sy nederigheid, ek ken sy nederigheid, ek dink ons, as ek nou reg is, en weet nie met my reg help, ons kom in so 27 jaar saam met pastoor, as ek reg onthou. En in die 27 jaar het ek baie gesien en baie geleer. Maar ek weet vir die feit, ek ken sy nederigheid, ek ken, hy het ons geleer, jy kan nie iemand een blommetje aansteek wanneer hy dood gaan nie, jy moet hem een blommetje aansteek terwyl hy lewe. En dis kom ek een blommetje vanmorgen aansteek. Ek gee Jahwe al die eer en al die lof daarvoor. Ek ken sy nederigheid, ek het gesien hoe nederigheid hy opgetree, hoe met Godse genade en Godse wysheid en Godse kennis, het hy al die jare opgetree, en wanneer hy opgetree het, al was het hoe moeilik. En hy wat saam met Roepersfontein gegroei het, moes dit raak sien. Moes dit duidelik raak sien. En nou kan ek moet vanmorgen met eerlikheid opregtheid ook sê, ek dank u, dank Jahwe, vir vaders. Ja, halleluja. Hy wat daar, miskien weet ek daar nie, maar my pa is baie vroeg oorlede. Toe ek in graad 2 was, is my pa oorlede, en ek is onder 'n pa groot geword. Maar ek kan vandag, Jahwe al die eer en al die lof gee, hy het vaderfigure in my lewe gesit, en daai vaderfigure het werklik gehelp om my te shape, as ek het so kan stel. Nou, iets interessants, nou, miskien weet jy dat nie, net so 3 maande terug is my tiener ouwer, ook een vader wat Jahwe in my lewe gesit het, is hy oorlede. En ek bel sy kinders, en ek praat met hulle, en ek bemoedig hulle, en dis nou in die COVID tyd, en wat gebeur is, ek sê vir sy oudste seun, ek sê, asseblief, kan ek hom asseblief net die begrafnis kom bywoon? En ek en buiten met die kar, hulle nooi ons uit, ons kan gaan, hulle maak vir ons plek, ons is daar. En toe ek nou daar kom, en ek en buiten gaan sit, en ons begin hier die blaadjie werk, en ons kyk na die blaadjie, kom ek achter, hier moet ek iets sê, en ek het glad nie voorbereid. En as jy my persoonlik ken, as jy weet, nou begin, dit rappel hier binnen my. Want ek moet voorbereid wees. Ek kan nie sommer net iets sê nie. Ek praat elke dag, maar dit kost beteken vir my om iets te visualiseer en dit te kan doen. Maar ek raak rustig en ek kom net achter, ek sê, weet jy wat, ek sal vandag, as ek een eer moet bring in hom, sal ek een eer bring en vir jou vast dankie sê vir die pa wat hy was vir my toe ek jong was. Want hy het werkelijk een groot aandeel gehad in my tiener, toe ek een tiener was, en hy was my voog, en hy het my onder sy vleuels geneem, en iets spesifieks, wat hy spesifiek gedoen het, hy het naweek het hy my uitgenooi in sy huis toe, en ek het by sy kinders groot geword, en sy kinders is, hulle was so opgewonde om my te sien, die dag toe ek hulle daar sien, en hulle was klein, en ek was in matriek, en ek kan dankie vir die Here sê, en die pastoor sê, van ons 'n koetser gewees, en ja, nou kan ek met vanmorgen sê, ek dank die Here vir 2 koetsers in my lewe.
Ek dank die Here vir vaders. Ja. En ek loof Jaffa vandag dat ek die mic kan hê. En dat ek oor die vaders kan praat. Kan ek my tema kry asseblief vir my? Ek wil vandag oor vaders praat. Vaders, en ek wil sê koninkryksbeginsel. Dit is so interessant hoe die Gees van die Here werk met my persoonlik as ek iets mag deel rondom wanneer ek moet bedien. En wanneer die Here in my geleentheid gee om te bedien. Nou, pastoor kan my uithelp en ek wil nie hom op die spot sit nie, maar hy kan my uithelp. Ek het nog nooit aan pastoor toe gekom en pastoor gesê gevra of ek mag preek. Is dit waar? Ek het nog nooit dit gedoen nie. Hoekom? Want ek is te bang. Ek is maar net eerlik. Maar dit is so interessant wanneer die Gees van God met jou werk. Die oggend toe pastoor vir my vra om vandag te bedien, sit ek daar en ek begin met Jaffa praat oor hierdie goed en dit kom in my gees op. En ek moet met u eerlik wees en ek kry 'n prentjie van myself waar ek hier staan En dis nou net 'n jaar laas wat ek gepreek het. Bedien het. Maar ek kry 'n prentjie. En in daardie prentjie toe praat Jaffa met my oor volheid. Pragtig. En ek begin nou honger kry om te verstaan. Om die volle prentjie daarvan, as ek het vandag kan stel, die volle insig, die volle, ek wil sê die breedte, die hoogte, die lengte, van die volheid van Jaffa binnen my. En as al enige iemand anders te wat vanmorgen dieselfde honger het, sê net amen, of sê ja, dat het so wees. Dat die volheid van Jaffa sal manifesteer in jou en deur jou. Want in ons is daar een saad, daar saad in ons. En die Gees van die Here deponeer gedurig deur saad in ons. En krag in ons, en heerlikheid in ons. Want ons moet beweeg van heerlikheid tot heerlikheid, van krag tot krag. En ek gaan nie daaroor preek, ek sal net vir pastoor los. En in my afsonderingstyd begin ek met Jaffa praat en die Here begin van verskillende rigtings. Jy sien, ek het 'n profetiese woord. Jare terug het iemand 'n profetiese woord oor my geprofeteer en gesê, jy sal wees en jy sal bevrug word soos wat blomme bestuiving kry. Die wind sal waai en die Gees van God sal met jou praat. En baie keer dan sê ek, Here, maar hoekom kan u nie met my dieselfde deel as wat u nie met ander mense deel nie? Want jy Jaffa doen dit nie. Want God se Gees werk met mense anders. Ek is 'n individu. Ek is 'n seun van Jaffa. En hy deel met ons op verskillende maniere. Moet u self nie vergelyk met ander nie. Want jy gaan dit wat God die individu, wat God jou geskaap het en jou God jou gemaak het, gaan jy mis. Daardie volheid wat God binnen jou het, moet jy uitpomp. Jou openbaring moet wat jy by Jaffa kry, moet jy gee. En dit bring my by vanmôre se woord. Ek het baie, redelijk baie skrif, wat ek graag saam met u wil deel. Sodat ons die volle insig kan kry van wat is 'n vader. Halleluja. Sien, ek het nie beplan om oor die vader te praat nie, maar die Gees het so gewerk. Ja. En omdat God se Gees so werk, wil ek vanmôre vir jou sê, ek gaan dalk dinge vir jou noem wat jy al reeds weet. Wat jy al reeds verstaan. Maar mag u vanmôre vir my guns en genade gee om jou te herinner daaraan. Prag, ja. En dat die Heilige Gees jou bietjie begin oppolish, soos ek dit mag sê. En dit weer vars in jou geheue, in jou vars, ek wil sê, in jou mondering sit. Ek wil jou saam met my lees, in die woord van die Here, en in die begin, kom ons begin by die begin dan, by Genesis. En dit is 'n baie bekende gedeelte, wat ons allemaal al gelees het, maar ek wil vanmorgen vir elke pa, en vir elke man, en vir elke toekomende vader sê,
Luister wat die woord van die Here sê in Genesis 1:26. En God het gesê, Jahwe het gesê. Nou as ek vanmôre net mag met rema uitdruklik vanmôre sê, Jahwe sê vir jou. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld. En as jy dalk mag vanmôre vra maar ons, wie is daar ons? En in die wat in die Bybelskool was en is, glo ek met julle hart het ergens al gehoor waar pastoor Nico praat oor die ons. En dit is die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dat ons mense maak na ons beeld. En jy kan bietjie vra wat het die Vader gegee, wat het die Seun gegee, wat het die Gees gegee? En God het gesê, laat ons mense maak aan ons beeld, na ons gelykenis. En laat hulle heers oor die visse van die see en voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. Ek wil graag vir dit lees in Engels. Uit die Jahwe Bybel uit. Hy sê die Elohim sê, let us make man. Man, in our image, after our likeness, and let them have dominion. Ek wil vanmôre vir elke man sê, jy moet verstaan, dat is jy geroep vir heerskappy. Heerskappy, dominion, dan moet jy jouself die vraag afvra, wat beteken dit? En wat is die volle impak van hierdie heerlikheid wat God op u ouers skouers gesit het? Hierdie heerskappy wat God gesê het u moet in heers. En ek wil vir elke seun dit ook sê, elke jong man wat vanmôre dalk hier is, wat vanmôre hoor. U sien image, 'n image is 'n replika. Jy verteenwoordig die hemel op die aarde. Die Engels is so mooi representative. Excuse, my mond is baie droog. Verteenwoordiger. Jy verteenwoordig die hemel. Mag ek vra? Moet jy nie bietjie jou man, vrou, net bietjie jou man so styf teen hom druk en vir hom sê heers 'n bietjie. Gee hom die reg, sê jy het die reg om te heers. Ja. Want dit het Jahwe vir jou gegee. Hy het jou geroep vir hierdie funksie. Vir hierdie heerlikheid het Jahwe jou geroep om te kan heers. Hy sê ek het jou geroep terwyl jy nog in jou moeder se skoot was. Ek het jou bekleem met 'n heerlikheid, dominion. Nou wat beteken hierdie dominion? Wat beteken hierdie heerskappy? Nou jy kan gaan kyk, daar's baie genoeg inligting oral. Waar jy kan gaan kyk, ek wil net 'n paar goed uit noem vir u en met u bespreek. Hy sê, soortgelyk in Afrikaans sê hy dominion beteken supremasie. Right. Hy sê dependency en dan praat hy van die woord kolonie. Ek hoop ek spreek dit nou reg uit. Territory, province, heerskappy en dan bring dit jou heerskappy by kingdom. Nou kom ons lees gou weer. Genesis 1 vers
toe het God gesê, laat ons mensen naar ons beeld, naar ons gelijkenis, en laat hulle heers, laat hulle kingdom. Het hulle heerskappy oor die visse van die see, en die voels, en die hemel, en die vee, en oor al die hele aarde, en oor al die dieren wat op die aarde kruip. Heerskappy. Kingdom. Soortgelyk aan een koninkryk. Ek wil dit graag vir jy so illustreer, en jy moet dit verstaan, en as ek verkeerd is, asseblief, ek vraag mooi, al die geleerde mense, help my. Maar as ek reg daarna kyk, na Godse woord kyk, en ek lees dit reg, en ek verstaan dit reg, en ek onderskyn dit reg, en ek hoor wat die Gees van God vir my sê, het God actually beplan, en dit was Godse wil gewees, dat hy ons op hierdie aarde gesit het, dat ons sy koninkryk verteenwoordig, en sy koninkryk op hierdie aarde bevestig. Ek wil iets verskrikkelijk sê, en ek wil, jy moet hoor wat ek vir jy wil sê. God het ons nie gemaakt om hemel toe te gaan. Amen. Ek verskrikkelijke ding wat ek nou sê. Amen. Ons is so bewus daarvan, ons wil enig daar gaan heers. Nee. God sê wat hier heers. Sy volheid moet hier in ons heers. Ons moet heers met sy volheid. Jy sien, wat is die koninkryk? Ek wil dit in Engels vir mooi sê, the realm, realm, listen, is the realm in which God, Yahweh, will is fulfilled. Sy wil, sy, ek gaan dit so uitdruk vir jy te sê, sy begeerte, en sy visie was om die koninkryk op hierdie aarde, hy sê, gaan heen en maak disippels van alle nasies. Hy sê, oorals waar jy gaan, moet die koninkryk, moet hierdie heerskappy, jy moet hierdie heerskappy, oorals waar jy gaan, moet hierdie heerskappy toegepas word. Ek kan ongelukkig nog nie preek sonder notas nie. Dit wil sê, Jahwe het ons hierdie heerskappy gegee om hom te verteenwoordig op die aarde. Dit wil sê, ek wil vir jy so stel, Jahwe het ons die vermoë gegee, man, mens, gegee om in die hemel op die aarde te verteenwoordig. Dit wil sê, hom wat daar is, hier te verteenwoordig. Hy gee jou die vermoë. Nou, ek wil vanmorgen vir jy sê, dat jy jyself moet sien. Jyself moet visualiseer. Prentjie te kan kry oor jyself. En weet vanmorgen, dat is een heerskappy op jou skouers. Dat is een kracht op jou skouers. En dit beteken voor ons waar ons gaan. Om sy teenwoordigheid oor ons in te vat en sy heerskappy te heers waar jy gaan. Nou wil ek vir jy vir mooi verduidelik en ek wil dit demonstreer met die volgende. Dominion, soos ek jy gesê het, beteken koninkryk en dit beteken ook kolonie. Nou, as jy dit mooi verstaan, ek wil graag dit so gebruik. Jy sien, daar is lande waar daar een koning en een koningin is. En dan is daar gedeeltes wat hulle territories wat in hierdie koninkryk behoort. Nou kom ek verduidelik gewoon mooi. In so'n koninkryk moet die hele volk geleer word wees die koning. Jy sien hulle leer hulle kinders vroeg, baie jaar van jongs af, om eer en lof te bring aan die koning.
Jy sien, binnen hierdie koninkryk moet die koning geloof en geprys word. En hierdie koningse wil, ek wil het so ver gaan en sy gedagtes en sy visies, as ek het so kan stel, moet hierdie volk aanneem. Hulle moet word soos hy. Ek wil so ver gaan aan hom sê, hy beplan wat ek dan vir die pad ry. Hy bepaal hoe jy moet aantrek, as ek so mag stel. Hy het een identiteit, en hy dwing daar die identiteit af op hierdie koninkryk. Nou wil ek vanmorgen vir jou sê, Vader, die heerskappy wat op jou is, God het jou as heerser in jou gesin aangestel. En as jy vanmorgen is 'n koning is en jou wil, die wil wat Jaffa binnen jou sit en jy gehoorsam is aan die wil van Jaffa, wat is die eerste ding wat ons kinders moet leer? Een pa moet sy kind leer hoe om te prys en worship. Dit is nie een ma se werk nie. Ek het al tot een hele goeie openbaring gekom rondom dit. En besef, en ongelukkig is het so vandag, en ek wil het hier noem, as paas, die maas weet meer van die woord van die Here as wat die paas weet. Jy moet mooi verstaan, hierdie koninkryk beteken, en Jaffa is die heerskappy op ons gesit, en hierdie heerskappy beteken ook invloed. Jy is aangestel om 'n invloed te wees. Oorals waar jy gaan. Nou ek het hierdie ding van my kinders geleer, maar die kook om my uit te help. Ek het altyd my kinders gesê toe op skool was, dan sê ek vir hulle, weet jy wat? Ek sê, dat is net twee dinge. Ek sê, of jy word beïnvloed deur jou vriende, of jy beïnvloed jou vriende. Ek sê, maar kom ek wees, ek sê vandag vir jou, beïnvloed jy hulle liewer as wat hulle jou beïnvloed. Wees jy die invloed? Jy sien, daar is so'n groot trend vandag in die wereld, al die mense, al die jong mense wat die TikTok video's moet eens kyk, hulle praat ons van die mense wat invloed is, invloedryk is. Ek wil jou uitdaag vandag, jong mense, begin een invloed word. Begin een invloed daar word. Vir Jaffa. Begin een werklike heerskappy en invloed wees op TikTok. Wat TikTok? Wat is dit? Wat is dit? Noem het? TikTok, as hy, ek weet nie wat is dit nie, want ek kyk het nie. Dit beteken jy moet rule, government, leadership. Hy sê ons moet op hierdie aarde waar dit, want hierdie aarde behoort aan Jaffa. Ek wil jy nou die woord toevat en vir het wees. Gaan saam met my Psalm 24. Hoor wat sê vers 1, die aarde behoort aan die Here, en die volheid daarvan, die wereld en dit wat daarin woon, want hy het dit gegrond op die see en die vasgestel op die strome, en dan nie sê die woord so mee, wie mag klim op die berg van die Here, en wie mag staan in sy heilige plek, hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie op heeft op nietigheid en nie vals sweer nie. Dit wil sê, man, broer, vader, heers op hierdie aarde, want hierdie aarde behoort aan jou, Jaffa. Hy behoort aan jou vader. Jaffa het jou hier gesit om te heers. Jy sien, Jaffa het die man gemaak
als die fundament van een familie. Die fundament. Het jy al nooit aan gedink dat Jafet net één persoon uit die aarde gemaakt en aarde stof het gemaakt. En sy geest in hom geblaas. En waar is die fundament? Een gebouw staan op een fundament. Een fondatie. Een familie wordt gebouwd op jouw vader. Jij is die fondatie. Je ziet, dus ik kom ons inspecteer het, of van een stel inspecteer te zien wat voor een huis gebouwd wordt, om te kom zeker maken die fondatie is recht. En ek werkelijk vanmorgen dat eerlijk en oprecht is, want dit is wat in my geest lewe, hier is een goede fondatie hier gereed. Elke man en elke vrouw wat hier aanbid het moet weet. Nou, ek het al baie oor hierdie goed gedink. En ek het al baie oor hierdie goed gewonder. En ek het al baie met Jaffa oor hierdie goed gepraat. Ek sê, Jaffa, is ons nie veronderstel om allemaal openbaringspredikers te wees in die gesin al nie. Pastoor, want ons het een vader en ons is die chip of die old block. As jy die spreekwoord hoor, wat ek sê. Want ons is deel van hierdie bediening van hierdie roeping. En ek dank Jaffa wat Jaffa verlede naweek gedoen het. En dit leef so my gees. En ek wil jy herinner daaraan. En daar is soveel goed wat ek kan uitloop, maar ek wil nie weer herhaal wat pastoor gesê het, maar ek wil net een ding sê. Weet vanmorgen God het guns gegee. En een ding wat ek geleer het in die 27 jaar wat ek hier is, en ek sê vandag vir ek leef hierdie ding uit. So nie het my een ding geleer. Hy het gesê, slaan 7 keer wanneer het warm is. Wanneer die gees van God werk, slaan 7 keer. En ek het, as ek het in Engels mag, uit ek dame en die dame gein, het ek gesien hoe Jaffa deurkom vir my. Net so ruk terug. Nou vader, hoor wat ek vanmorgen vir jou sê. As jy in die wil en in die plan van Jaffa is, en jy vat vanmorgen, en jy sê vanmorgen, Here, herstel dan vanmorgen hierdie heerskappy op my lewe. Herstel vanmorgen hierdie heerskappy. As jy vanmorgen gesê, daar is die heerskappy op my skouers, en jy voel jy heers nie, want ek vanmorgen vir Jaffa vat, dat jy sal herstel, hierdie heerskappy sal herstel. Jy sien so 2 maande terug, slaap ek oor met my seun in Pretoria, en net so voor ek slaap, vat ek my Bybel, en ek begin lees, en ek word net so 'n bietjie stil, en ek hoor, nou hoor wat ek vir jy sê, hoor ek net God die Heilige Gees se stem, ek sal vir jou 'n deur oopmaak wat niemand kan toemaak. En direct daarna, toe begin daar klomp goed gebeur. Halleluja. Nou, as ek my vir jou verduidelik, as gevolg van die ekonomie, wat besig is om die land te gebeur rondom training, sal jy weet, dat training is altyd laaste. Ja. Dit kom altyd laaste, want dit kom by jou budget, by jou, dan, dit is die laaste ding, wat hulle eerst nou geld ons spandeer. Ja. Maar skielik, toe begin al kursus, en van ook kom van oorlogs af, na my toe. Halleluja. En ek sê, Jesus, Jaffa, is dit nie wat jy gesê? Nou, ben jy verstaan? Toen neem ek een besluit, omdat ek heers. Toen neem ek die besluit, ek gaan nie, as daar kusjes na my toe kom, gaan ek kies wat ek een ek wil doen. Is dit nie guns nie? Is dit nie waarlik Godse guns nie? Jaffa's guns nie? Dis jy skapie, het vat moes wat aan my behoort. Hy sê moes aan my behoort die vee op 1000 berge. Dit is alles te hoor, wat ek vir jy sê, om hier te in die bankie te sit en iets te kan belei. Maar as jy daar is, en jy belei nie die selfde ding nie, dan beteken dit wat jy hier belei het niks. Dit beteken, vat dit heers. Want Jaffa het gesê, jy moet heers. Ja.
man is die fondatie. Dat is die fondatie waarop een gezin gebouwd wordt. Abba. Abba Vader. En ek gaan bietjie gaan kyk daarna, wat beteken Abba? En ek het so bietjie rondgebel en my pastoor Peter het my ook bietjie gehelp. Abba beteken ook fondatie. Jy sien die hoogste titel wat Jahwe vir homself gegee het. Hy het gesê ek is die Vader. Hy het daai selfde titel vir jou gegee, pa. Die hoogste titel wat hy homself toe gehou het, het hy vir jou gegee. Ek het iets baie interessant raak gesien. En ek is nou nie 'n persoon van statistieke nie. Absoluut glad nie. Ek vergeet gewoonlik sulke goed. Ek is 'n baie meer 'n feite mens. Maar statistieke het bewys dat mense wat vaderloos is, is die mense wat die meeste emosionele probleme het. En jy kan maar gaan Google daarvoor en ek het so 'n bietjie gaan kyk daarna. En nou wil ek 'n stelling maak en sê, weet jy wat? Sonde is gevolg van vaderloosheid. Want jong mense wat sonder 'n vader groot word, word rebels. Daar's nie 'n fondasie nie. Abba beteken skepper. Abba beteken Elohim. So word en dit beteken ook asem. Maar die ander groot ding van Abba wat beteken sons, voorsiening. En Abba beteken ook sustainer. Is Abba jou sustainer? Ja. Halleluja. Hy sustain in hierdie tyd en die uur waarin ons is. Jou gezondheid. Hy beskerm jou. Hy bewaar jou. Hy seën jou. Hy voorsien vir jou. Hy is jou bron. Vader is jou bron. Hy nou wil ek nie, vader, pa, jy moet verstaan, jy is op die bron. Ja. Jy is op die sustainer. Die Engelse woord sê mos, die Afrikaanse woord sê mos, hy onderhou ons. Ja. En het jy gesien hoe Jahwe ons onderhou het, van verlede jaar tot nou? Ja. Halleluja. Soveel guns gegee. Daar was soveel kere wat ons kon net ons hande gevou het en gesê, o, genade. Ja. Maar ek loof Jahwe, hy onderhou ons. Hy onderhou ons. En hoeveel te meer, as jy vanmôre, vader, jy moet die fondasie is van jou gesin. Jou gesin moet op hierdie fondasie gebou word. Jy moet die bron wees. Jou kinders moet weet, jy is die bron. Jy moet verstaan wat die woord van die Here sê. Ek wil graag hê jy moet saam met my gaan na Maleagi toe. Hoor wat sê die woord van die Here. En ek glo u moes dit al gehoor het en u moes dit al gelees het en iemand moes al daaroor gepreek het. Maar hoor wat sê die woord van die Here. Hy sê, en dit is nou vers 6. En hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders. En die kinders en die hart van die kinders tot hulle vaders. Sodat ek nie hoef te kom in die land met 'n bankvoet tref nie. Jy weet, en jy moet net my verstaan as ek het vanmôre so vir jy uitdruk en vir jy so noem. Toe ek hierdie woord hoor, toe herinner die Heilige Gees my aan verlede naweek.
En as ek reg gehoor het, het Jaffa gesê, dat die kinders van hierdie huis, wat in hierdie huis al was, sal terugkom. Is dit reg? So? En weet jy, ek het al specifiek, het ek al met mense gepraat oor mense wat vertrek het hier vanaf as ek het so mag stel. So baie luchtelik kan stel. Vertrek het. En ek het al opgelet, wat is die trend? En ek kan vir jy mooi, as jy met my wil praat oor, dan het ek sal vir jy precies die trend gee. Ek loof Jaffa, en ek dank die Jaffa, dat ek vastgebuit het. Al het tye moet gebroeg gegaan. En ek noem het in vir jy, en ek sê het vir jy, dat jy het verstaan. Want ek verstaan iets, ek het iets gesnap in my lewe. En ek sê dit met jou, ek sê dit met op eerlijkheid en op regtheid vanmorgen, en Jaffa weet, ek was bang met te sê, maar ek moet het sê. En ek het die rede om ek sê, ek is bang vir het. Jy sê die woord sê, ons harte kan ons bedrieg. Ja. Maar ek sê dit op regtheid vanmorgen. Ek wil nog nooit in my lewe weggegaan het hier nie. Hoekom sê ek het vanmorgen vir u? Hoekom noem ek het so vir u? Want ek het een fondasie. Ja. En ek wil vanmorgen vir u sê, ek bou op hierdie fondasie. Halleluja. En my hart moes ek jare in en jare uit reghou. Ja. Nie toelaat dat rebellie in my hart omkom nie. Dat er nie skeef en klom en goed in my gees val nie. Ja. En as ek in een gesprek in gekom het, het ek geweet, ek moet die vader van hierdie huis eer. Ja. Ek noem het vanmorgen. Verstaan wat ek vanmorgen vir jy sê, ek help jy. Stem saam. Ja. En ek moest my reg hard en reg hou. Want dis ongelukkig wat die woord vanmorgen vir my sê. As jou hart met jou vader nie reg is, die is daar een banvloek. Of jy dit wil of nie. En ek hoor, en ek weet verseker. En ek het gesien al hoe mense al teruggekom. Ja. En kom bely. Hulle harte reg gemaak. Met die vader. Opregte vader. En die seun van die Here het weer gekom. En hulle weer begin seën. Ja. En hoor wat ek vanmorgen sê. Dis God se wil vanmorgen. Dat jy as fondasie, pa, dat jou hart met jou kinders sal recht wees. Ja, ja, waarheid, ja. Want op hierdie fondasie word, op hierdie fondasie word hierdie gesin gebou. Jy sien, om 'n vader te wees is die ultimate funksie wat Jaffa vir my en jou gegee het. Die ultimate. Ek wil graag vir jy iets demonstreer. En ons kan na die Nuwe Testament ook gaan en praat en sien waar die Here gesê het in Lukas. Hy gaan die harte van die kinders terugbring aan die vaders toe. Die vaders sal harte terug aan die kinders toe. Dis God se woord. Dit beteken vanmorgen God gaan verhoudinge herstel. God gaan verhoudinge herstel. En mense gaan bely. En ek bid in die naam van Jaffa so dat hulle werklik sal staan, laat staan. En hulle gees reghou. So dat die heerlikheid van hierdie huis op hulle sal kom. Ja. En sien die verlore seun het, toe hy besef, hy is in 'n toestand, toe besluit hy by homself, ek gaan terug na my vader toe. Ek gaan my hart reg maak met my vader. Jy sien, hy het gerebelleer. Hy het gerebelleer. Vaderloos bring sonde. Ek noem het vir. Abba is Abba. Ek het gaan kyk na die woord en dit was my so interessant en maar net omdat ek 'n tegniese mens is, het dit my so opgewonde gemaak. Hy sê Abba beteken generator.
Nou, jy moet vir jouself dink, man, pa. As jy 'n generator is, wil ek vanmôre vir jou sê dat dan niks vir jou onmoontlik nie. Vir jou as pa is dan niks onmoontlik nie. Jy sien, toe my kinders klein was, het hulle altyd gesê, as daar nie geld is nie, man, nie pas om daar na die ATM te gaan. Jy het mos altyd geld. Net so rukkie terug, ek moet nou vir jou eerlik weer sê, so 2, 3, 4 maande terug is meer, ek sê, ek meer langer. My Sonika, jy allemaal die my meisie met Sonika. Sit sy met die situasie. En ek besef, Jesus, Jaffa, my, ek kan sien hoe my kind met my praat. En weet jy wat? Jaffa maak vir my deur oop. En ek bless haar. En ek sal jy eendag tog die getuienis vertel van dit. Eerst het ek nie gedink is, Jaffa, hoe werd dit? Maar ja, ons los het dan. Jaffa beteken dan generator. Jaffa, wat Jaffa moet beteken, nourisher. Supporter. Nou wil ek vanmorgen, jy moet my prentie verstaan, my, as ek in Engels mag uitdruk, a picture wat ek wil jy wil teken vanmorgen. Pa, jy moet jou gesin ophou. Nie net, wanneer het jy wil nie, maar in die gees, en in die, wat ek in jou gebedstyd moet jy hulle ophou. Want jy is die soos. Jy is die bron. Jy is die bron van informatie. Jy is die bron van raad. Jy is die bron van onderscheiding. Jy is die bron van Godse woord en Godse profetie. Jy is die bron van Godse heerlikheid. Wanneer jou kinders in 'n storm is, bel hulle jou en sê, pa, jy moet nou bid. Dan sê ek, weet jy wat, ek het klaar vir jou gebid, ek het nou net onderskei waar jy is. Want jy is, pa, jy is die bron, omdat jy in 'n verhouding staan met Jaffa, en die gees van God heers in jou, en dis hoekom jy moet heers. Halleluja. Jy moet jou kinders support. Nou, jy kan vanmôre vir jou verstaan, dat Jesus, Jahweh en Paulus het vader genoem, omdat hulle 'n persoonlike verhouding, 'n relationship gehad het, 'n intieme verhouding gehad het. Jy het ons 'n intieme verhouding, pa, vader, Abba. Hy sê, jy word 'n soos. Jy is die sustainer. Jy is die asem. Ek wil graag vir jy iets verduidelik en ek wil graag dit demonstreer. As jy my vir oomblik net dit vergun. Iets, as jy opgelet het en jy al geluister het en jy gees saam beweeg het en ek wil nog graag pastoor aanhaal. Pastoor het al soveel mal in hierdie gemeente hierdie ding gesê. Jesus het gesê, Jaffa so het gesê, as jy my gesien het, het jy my pa gesien. Ja. Ja. As Jaffa dan jou bron is, ek wil graag iets demonstreer vanmorgen vir. Want toe ek hierdie demonstrasie sien, toe maak hierdie uitlating met pastoor altyd maak hierdie, wat die woord wat hy verklaar, vir my meer sin as ooit tevore my hele lewe. En ek wil hierdie hier, pa, jy moet vanmorgen iets verstaan. Ek wil 'n demonstrasie doen. Nou, ek is nie, ek doe nie gewoonlik nie, maar ek wil vanmorgen dit graag doen. Maar jy moet vanmorgen sien, hierdie borrel vanmorgen water. Dit is allemaal hierdie wat ek vasthou. Dit is die bron. Hou van die bron, hou wat in die glas vas. Jaffa, kom wat die bron is. En dit maak jou vol.
sê. Want Jesus het gesê, hy sê, as jy my pa gesien het, het jy my gesien. As jy my pa gesien het, as jy weet wie jou bron is, en dat vanmorgen is, ek is vanmorgen Godse bron. Halleluja! Maar vrijdag, donderdag toe gebeur daar iets baie unieks. Voor die eerste keer, en ek kan dat misschien vandag sê, jy sê daar ook om, maar hoor wat ek sê, is daar een ou wat saam met my gewerk het, en hy begin met my praat. En ek wil vandag vir jy sê, daar is mense wat in die tyd en in die uur wat ons nou in is, verward is. Ja, ja. Mense weet nie,
kom of gaan nie. Mense het vrees. Mense gaan deur 'n geweldige, geweldige vrees. En terwyl hy met my praat, sê ek, Here, ek is mos die bron. Ja. Ek het mos inspraak. Ja. Ek het mos wysheid. Ek kan mos onderskei. Amen. En ek onderskei dit wat ek wil onderskei. En ek toe die plek uitry, toe bel ek hom vir Wout en ek praat sommer oor enigetjies met hom. Ek sê ek het sommer net vir dit was. Hy sê net maar jy het al lank, jy 2 jaar terug al my hierin gesê. Besef ek hier ek het al 2 jaar terug hierin geweet. Maar jy het nog nooit die vrymoedigheid gehad om te praat nie. Ja. Hy het my nog altyd afgeskiet. En hoor wat ek vir jou sê. Jy het die wysheid van die Here. Halleluja. Jy het God se wysheid. Halleluja. Jy het God se heerlikheid. Jy het 'n salwing. Jy het 'n heerlikheid. Jy het oorwinning. Jy is 'n bron. Ek wil van dit so uit, jy's 'n uitputlike bron van wysheid. Ja. Halleluja. Jy's 'n uitputlike bron van absolute sors, voorsiening. Jy sien die woord sê so mooi. Hy sê ons is die fondasie, pa. Nou moet jy iets moois verstaan. En ek wil net so 'n bietjie nader na die gesin toe beweeg. En dit is dalk net so 'n treetjie vorentoe. Ek wil vir elke meisie, jong dame wat hier is vanmôre, wat sê, ek wil 'n man hê. Jy moet die regte plek die man gaan soek. Ja. Ja. En ek wil dit so uitdruk en hoor wat ek vandag vir jou sê. Gaan soek hom in die teenwoordigheid van die Here. Want weet jy wat, as jy die woord reg verstaan, as jy die woord reg verstaan, het Jaffa die man binne in die tuin van Eden gesit. Wat beteken die tuin van Eden? Wat beteken Eden? Kan ek bietjie gou vir jy met jy deel wat beteken Eden? Yes. Hy sê mooi in Engels, hy sê, it's a spot. A moment, the presence, an open door. Nou kom ek, stel het vir die baie mooi, sê, when you put this five together, it means a spot on the earth where the presence of Jaffa was an open door to heaven. Dit is om ons so belangrik is om ons kinders in die teenwoordigheid van Jaffa te hou. Ek mag dit sê, want dit is die waarheid. Niemand kan met my daar verstaan nie. My kinders het groot geword onder die banke. My kinders het 2 uur die oggend en dan sit ons in die kantoor en werk ons in die kantoor met konferensietye en dan slaap my kinders op die kussentjies wat daar lê. Ek het baie keer dit my bekommerd en baie keer dit my 'n bietjie gevat hier en gesê, ek sit my kinders onder stres en moes. Maar ek dank die Jaffa, ek het hulle in die teenwoordigheid van Jaffa groot. Om ons kom, man. Ja. Abba, soos, sustainer, stay in the presence. Stay in the presence. Halleluja. Spry op hierdie pas, bly op hierdie spot. Hoor wat jy sê, bly in hierdie spot. Nou wil ek 'n bietjie nader bring na die huisgesin toe. Nou wil ek vir elke dogter en elke jong dame sê, het jy al ooit gedink, wat is die rede om 'n pa sy dogter binne die kerk as hy trou, vat hy lei sy dogter in, dan wag daar 'n ander pa vir haar. Ja. Wat sê ek vir u nou? Ja. Jy sien, en ek moet met die Here wees en opreg wees. En ek glo hierdie paas wat ek miskien al gedoen het. Die dag toe my dogter met my skoonseun trou, toe stuur ek vir my WhatsApp. Ek sê van, weet jy wat? Ek sê, ek het my dogter tot hier gebring. Ek het altyd seker gemaak sy is in die kerk. Ek het altyd seker gemaak sy is die teenwoordigheid van die Here. Ek het altyd seker gemaak sy leef haar bediening uit. Ek bemoedig haar. Ek gee haar wysheid, ek praat met haar.
Ek sê nou, is die verantwoordelikheid op jou. Van die dag toe ek afstap, en dan oorhandig aan hom, sê ek nou is die verantwoordelikheid op jou. Dis 'n beginsel. Abba, dis 'n beginsel. Nou ek wil hierdie uitlating maak en dit gaan verskriklik klink, maar ek kan vir jou bewys. 'N Vrou soek eers 'n pa dan 'n lover. Wees dan vir jou vrou 'n pa dan. Wees dan die bron. Wees die bron dan. Uphold her. As jy dis support her dan. Hou jou hand onder haar. Nou wil ek hierdie leem, wat voortdurend deur nou en dan oppop. En ek gaan jou die skrif toe vat, na die koninkryk toe. God se woord is God se koninkryk. Ja. Het jy al hierdie spreek oor gehoor, wat agter elke man staan na 'n goeie vrou? Dis net een na die put van die hel uit. Ja. 'N Vrou moet nie agter 'n man staan. Ek gaan jou bietjie na die woord toe vat en so bietjie ander visie vir jou gee, ander insig vir jou gee oor hierdie ding. Hoor wat sê hy? Gaan lees gou bietjie saam met my wat sê Genesis 2 vers 20. Ek het nou dat die voorreg gehad om vir Janko hulle te trou daarin in Pretoria. En ek het dieselfde skrif daar genoem en dieselfde ding daar oopgemaak. En Jesus, hierdie ding bly by my en ek gaan met julle 'n bietjie praat daaroor dat jy verstaan wat God se woord sê. Hy sê Genesis 2:22. So het die mens dan die name en al die diere en die vee en aan die voëls van die hemel en aan al die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Jy sien, jy moet verstaan en bietjie humor op daarin sien. Adam het die hele tuin van Eden rondgeloop en nêrens kon hy iemand sien wat soos hy lyk nie. Ek kon vir 'n bietjie 'n prentjie skep, maar ek kan nie dit nou doen nie, maar jy moet verstaan. Jy sien, die woord van Here is so ryk. Ja, so ryk. Dis so ryk. Ek wil graag vir u lees in die Engels. Vergun my dit. Bron. Hoor wat sê Genesis 2:20 in die Jaffa Bybel. Hy sê so the man gave names to all the ground beasts and to the birds of the heavens and to all the wild beasts of the field, but for the man had they not been found a helper as his counterpart. Yeah. Counterpart. Nou herinner ek my aan een van die huweliksseminare wat pastoor vir ons gedien het. Frank Pies. Ja. Almal wat daar was, hulle verstaan. Ja. Maar hoor wat sê, wat is hierdie counterpart? Jy kan maar gaan Google as jy dan wil, gaan Google of gaan opsoek as jy wil. Hy sê one of two correspondent copies. A thing that fits another perfectly. Completeness. Something that completes me. A counterpart. A counterpart is voor jou, nie agter jou nie. En nou die dames gaan nou daarvan baie hou. Hoor wat sê, nou ek wil jy sê, gaan lees met my in Spreuke 18 vers 22. Nou manne, paas, abbas, hoor wat sê die woord.
Hoor wat sê die woord. Gaan na Spreuke toe vir my asseblief. Gaan lees gou 'n bietjie saam met my in Spreuke. Nou al die vrouens gaan hiervan hou. Miskien het jy dit al gelees, miskien weet jy daarvan. Maar mag jy net vanmôre 'n bietjie vir jou dit sê, wat die woord sê. Spreuke 18 vers 22. Wie een vrouw gevind het, het iets goeds gevind. Hoor wat sê die skrif wat, hy sê, het iets goeds gevind, en een welgevalle van die Here verkry. Want ek wil het sommer uitdruk op jou. Jaffa, who had found, hoe sê, Jaffa sê, he who had found a wife, had found a blessing. And he had obtained favor from Jaffa. Hallelujah. Dis mooi. Ja, dis baie mooi. Ek kan vandag met eerlikheid en opregtheid sê. Guns het Jaffa gegee. Ja. Guns het Jaffa gegee. Uphold. Abba. Uphold hierdie blessing van jou. Ja. Uphold hierdie blessing. Hierdie guns. Uphold her. Halleluja. Sy's my counterpart. Sy staan nie achter my nie. Sy's voor my. Elke goeie man het 'n beter vrou voor hom. Ek wil nog so iets uit ons huis uit praat, maar ek mag nou nie. Dus kom ek maar nou stil bly. My vrou gaan nou, my vrou sal weet waarvan ek praat. Maar as ek vandag sien hoe my vrou gegroei in die Here, en wat sy van God vandag doen, vir Jaffa doen. Ek wil graag vir jou sê, Jan, Piet, Koos, jy kan jou een naam daar sit. Daar is een saad binnen jou. En, ja, hier is een groot waarheid wat ek het dit geweet al, maar ek het nooit besef na hierdie afsondering met die Here, en ek het hierdie goed gehoor, toe besef ek, ek sê, Jaffa, jy sien ons, het saad binnen ons, manne, en as jy bietjie mooi gaan lees wat die woord van Jaffa sê, hy sê, het vier geslagte binnen jou. Ja. En, omdat ek die soos is, en my kinders kan my vandag uitdaag, want ek wil die Here van Jaffa al die eer daarvoor gee. My kinders kan my vandag uitdaag, Charlies en Dien, Driekoek kan my uitdaag. En ek noem het vir jou vandag, pa, Jaffa, jy weet waarvan ek praat. Toe Embry al voor Embry gebore is, toe sê ek vir hulle, hulle gaan 'n dogtertjie kry. Hulle het ander storieetjies gehad. Waar het ek my antwoord gekry? Ja, by die sos. By die sos. Jaffa is my sos. Ja. Jaffa is my inspraak. Hy is my wysheid. Hy is my kennis. Vir elke pa wat hier sit, wat een dochter het, wat bejonk is, en kinders het jonk is, wees voorsichtig wat jy doen. Want ek wil vandag vir jou sê, maak jy saak wat jy doen nie. Jy moet verstaan. Dit het implikaties tot in die vierde geslag. Ja. En terwyl ek al sonder... Toe praat ek mee met Jaffa en ek sê, Jaffa, help my. As daar goed is, wat hinder, goed wat hier aan my kom karren, is dit jou voorvader goedjes wat hier by my kom, maar ek stel nie belang nie, want ek het vir Jaffa lang terug gesê, Jaffa, dit stop hier. Dit stop. Ek kan vir jy na die woord toe vat,
en vir jou wys. As jou hart met Jaffa reg is, sal die seun van Jaffa op jou vierde geslag kom. Want daar staat binnen jou, daar is lewe binnen jou. As jy die ding wil kom praat met, ek sê mooi vir jou. En dit bring my vandag by God, die einde van hierdie woord. En jy moet vanmorgen verstaan, pa. En ek wil weer vir jy sê, soek die plek, the spot, the moment, the presence, of Jaffa, so that Jaffa in that presence be an open door to heaven, yeah. To your Abba, to your source. So dat jy altyd jouself kan volmaak met die bron. So dat jy ander weer kan volmaak met die bron wat binnen jou is. May this five things, hierdie vyf dinge, maar die ernstigste is dat ek het maar so uitdruk. Don't neglect the presence of Jah. Yeah. Ek wil jy graag vraag om saam met my te staan. En ek graag vir jy lees nie om het herhaal nie, maar net om jou gees, dat dit in jou gees insink. Dat jou gees een woord nie dit. Dat jy een besluit neem vanmorgen. Abba, jy moet vandag vir jouself sê, ek is die soos. Jy moet vandag vir jouself sê, ek is die sustainer. Jy moet so ver gaan vir jouself sê, ek is die asem. Hy sê, Eden beteken die volgende ook, hy sê, delightful. The open door to be delightful. Hoe baie het ons snel in die gemeente gehoor, sê, gehoor, as het ook nie kon preek, verlichte oe van die verstand. Dit kos werkelijk man, Jaffa se heerskappy wat op jou rus, die beheer, die leader wat jy is, om in die teenwoordigheid van Jaffa jouself vol te maak. Ek wil hier met die vyf goed weer mooi hoor. Hy sê, spot on the earth where the presence of God was an open door to heaven, to delight you, om lig oor my te kom, of oor jou te kom, so dat alles rondom jou, alles binnen jou, alles rondom jou verlig kan word, dat jy werkelijk kan nuchter wees, en ek wil sê, as ek die woord mag gebruik, paraat kan wees, geactiveer kan wees. En altyd die wysheid te hê. En te kan besit die wysheid en die kennis te kan hê. Maar ook die salwing te kan hê. Die vermoëns te kan hê. Die bediening te kan hê. Die hart te kan hê. Om die teenwoordigheid van Jaffa in jou huisgesinning te bring.
u tyd vat, maar ek wil net u vra, man, ons steek ons hande op. En ek wil bid dat elke vrou by jou man innak. Jy mag vandag na vandag sê, Jahwe seën my soms. Jahwe, hy is my sustainer. Hy is my upholder. Hy is my support. Jahwe, ek wil vanmôre vir u vra, elke man wat sy hande opgesteek is. Elkeen wat vanmôre in die woordigheid van Jahwe staan. Dat u direk net daar waar elkeen staan, waar elkeen soos 'n trechter voor u staan. Jahwe, wil u net hulle vol maak. Hierdie bron sustain elke man se werk. Jahwe, voorsien vir elke man. Voorsien vir elke bron. Seën elke Abba vanmôre. Salf elke Abba vanmôre hier. Hou hulle opreg. Want hulle is die fondasie van 'n gesin. Vader, die mure kan krake in hê. Maar as die kraak in die fondasie is, en ek wil vanmôre bid dat jy elke kraak sal volmaak en jy sal stewig maak dat elke fondasie in die teenwoordigheid van die van Jahwe vanmôre weer geherstel sal word. Dat elke een vanmôre sal weet hy is die fondasie. Help die fondasie. Geef vir elke fondasie wysheid, vir elke Abba wysheid. Seën hulle, salf hulle, bekwam u hulle. Gee inspraak. Maak u gedagte aangaande elkeen van hulle kinders en hulle vrou aan hulle bekend. Dat hulle met wysheid en as 'n belofte en as 'n promise vir u, dit vir u kan noem, dit uit kan roep en dat u die hart van elke man terugkeer na sy kinders toe, die kinders se harte terug na die manne toe, die paas toe. So dat daar nie 'n bankvloek in hulle lewe sal wees, ek wil self bid vir my eie gesin, Vader. Help ons. Wees ons genadig. Sustain ons met wysheid en met inspraak en met u teenwoordigheid. Dat ons sal vertoef in Eden. Op die plek. Die staanplek. Dat ons nie ons staanplek sal afgee nie. Dat ons die leiers meer sal wees. Dat ons meer woord binne ons sal hê. As dit in ons vrou en ons kinders is. Soos wanneer dit met hulle swaar gaan, dat hulle op ons kan leun. En op ons kan steun. Elke een hier, Vader. Ek vind dit elke pa vandag van. Ek vra alles in die wonderlike naam, die naam bo elke ander naam, die naam van u eie seun Jahwe Shua. Seun. Baie dankie.